Ik denk het is veilig om te zeggen, allemaal van ons in die wereld heeft ergens te doen met iemand met een super destructive personality. En die Bijbel sê, onze taak is not against flesh and blood, but against evil spirits that are unseen. So, hoe ken ons hulle uit? En wat doen ons met hulle? Nou, aangezien die evil spirits unseen is, geloof ik toch hulle manifest in mense. So, dis so nodig dat jy weet waarvoor jy moet oplet, voordat hulle blindelings langs jou kom sit en jy het nie 'n clue met wat jy mee bezig is nie. Ek vertrou meeste het al gehoor van die woord narcis, maar as jy nog nie 100% geïntroduce is nie, laat ek vir jou uitdaag. Maar, voor ek doen, is daar een ding wat belangrik is. My opinie, ek het baie, en ek is nie bang om dit te deel nie, ek kan verkeerd wees, ek weet nie alles nie, maar ek glo een narcis is nie een mens nie. Dit is soos een spirit wat kom manifest in een mens. So die oomblik wat jy gaan Google, gaan jy sien soos meeste van Google sites, mense, professionals, scientists sê, jy kan niks aan een narcis doen nie. Hulle kan nooit verander nie, hulle gaan altyd so wees. Ek stem nie saam nie, ek sê dit kan. Dit kan 100% verander, maar ek gaan in 'n ander video daaroor gesels. So, die belangrikste is om hulle eers raak te sien en te sien hoe werk hulle, hoe operate hulle en hoe spot ons hulle in ons lewe. So, jy kry 4 verskillende narciste. Ek gaan dit probeer kort verduidelik so gauw as wat ek kan. In die 4 soorte is daar 2 karaktereienskappe wat elke keer dieselfde bly. Die een is self-centeredness, die eie ek. En die ander een is a lack of empathy. So, die 2 is basis die fondasie en dan volg die rest, bad characteristics volg onder dit. So, meaning, ek is my main concern. Ek sal aan my dink voor ek aan jou dink. En as jy dier 'n bad tyd gaan, gaan dit my nie soveel pla, as dit my nie beïnvloed nie. So, dit is hoe dit sou klink, maar dit klink nie so in die wêreld daar buite nie. Not a chance. Hoe dit daar buite klink is soos, oh my friend, I wish I could be there for you, but I'm in a mall. Dis mense wat gewoonlik by jou wil vat en niks teruggee nie. So, hulle basis invest nie in jou lewe nie, hulle sak die hel uit jou uit. So, okay, daar is 4 kategorieë. Die eerste een, noem hulle, ek weet nie wat die Afrikaanse woord daarvoor nie, hulle noem dit 'n classical grandiose narcissist. Dis gewoonlik extroverte, all over the place, look at me, I'm so great. Aandagsoekers, hulle soek validation, kyk my kar, kyk my huis. Die lewe is soos 100% gaan oor hulle. Hulle het gewoonlik selfish goals, hulle het soos 'n obsessive self-interest. Gewoonlik die 2 gesigte, dis by hulle waar die skinder begin. En dan hulle hierdie grandiose personality and life is all about them. Okay, dis die eerste een. Tweede een noem hulle een malignant narcissist. Dis precies dieselfde as die grandiose, maar hulle is mean ook. Hulle is amper soos psychopaties. Hulle lieg, hulle is manipuleerders, hulle is die cheaters, hulle is die ouens wat sal geld steel by 'n company. Maar hulle is nooit verkeerd nie, is nooit hulle skuld nie, en hulle is nooit jammer nie. 99,9%. Hulle bly in die fantasy world, wat vol porn en flirting en affairs, en hulle is gewoonlik hierdie wat aangetrek is in next to nothing, wat hulle met hulle features wys. Hulle sal, dis die cheaters, hulle sal affair hee met 'n getroude persoon, en hulle gee nie 'n damn om wat dit veroorsaak nie. Niks is gewoonlik hulle fout nie, as jy hulle aanvaar daaroor, sal hulle dadelik vir jou sê, hy het begin. So, ander ding wat hulle doen is, hulle vat, soos hulle gebruik compassion, en dan fake hulle die need for help. So is, oh, my boyfriend of my man is so lelik met my, hy mishandel my, maar dis ok, ek sal oor dit kom, ek is sterk. Hulle provoke jou, hulle trek een fight uit jou uit, en dan staan hulle terug en blame jou, omdat dit jou skuld was. Volgende een is die covert narcissist. Dink aan cover, this is the secret of undercover 007 narcissist. Soos, I am Narc. James Narc. Okay,
Dit is niet gebeurd. Oké. En dit is gewoonlijk die mensen wat zeggen, oh, nobody gets me. En dat is ook nooit verkeerd, nie. Dat is bijvoorbeeld daai. Ek is nie gefire nie, ek het gekwit. En asof die lewe hulle die hele tyd iets aangedoen het. Life has done them wrong en dit was rarig nie hulle skuld nie. Oké, okay, maar mens moet nou nie confused raak deur iemand wat crave of soos nie crave, soos someone longs for support teenoor 'n narcis nie. Iemand wat rarig daai support en aandag en liefde nodig het, kan erken dat hulle fout maak waar COVID naak glad nie. Die vierde is my absolute favorite, die communal naak. Ek love dit, dit bring laughter in my life. En daar is so baie van hulle in jou lewe. Dis gewoonlik daai wat 'n selfie neem en op Facebook sit en sê, "It's Feed the Homeless Friday," met 'n selfie en 'n quote. Of Charity Tuesday, en dan rekord hulle letterlik die hele charity dag om op Facebook te sit. Generaal geen iets om charity nie, hulle doen dit nooit nie, dis net hierdie moment waar hulle op die kamera kan wees, is die oomblik wat hulle dit gaan doen. So, ek sê nie, dis charity awareness en creating awareness is goeie goed, ek sê nie, mense moet dit nie doen nie, dit gaan oor hoe jy dit doen. Ek doen dit self, dis belangrik dat ons dit daar buite kry en dat mense kan invest, en, maar dit gaan gewoonlik oor daai wat, hulle sal 'n charity doen, maar hulle soek iets wat na hulle vernoem is, of hulle soek daai comments op Facebook. En daai aandag wat na hulle toe kom en vir hulle sê, oh, jy het so goeie hart. Nog een laaste example. Laaste een? Okay. Koop 'n nuwe kar. Daai selfde dag laat doen hulle nails. Pou. Foto met die badge. Range Rover of Porsche. Hashtag just got my nails done. Actually, moet dit sê, hashtag check out my badge. Het gaan glad nie oor die nails nie. Hulle soek die comments sodat hulle kan verify jy het dit gesien. So gewoonlik moet jy nie iets so comment op dit nie, behalwe iets soos ons het jou badge gesien, mission accomplished. So toch, as jy 'n kar koop, dis 'n accomplishment, jy het dan hard daarvoor gewerk. Sit dit op Facebook, sit 'n foto by met jou stryk op. Share dit, daar's niks daarmee verkeerd nie, maar as jy so probeer fyn brag, lag mense meer daarvoor as wat hulle soos enigszins bly is vir jou. Okay, so dis die vier. Moenie gaan net oor wat ek nou gesê het en ewe skielik allemaal begin analyse en categorise en besluit in wat een van die vier kategorieë val jy in. Dis baie moeilik om vast te stel hoeveel narciste daar is. Dis nie asof mense stats SA toe gaan en sê, I'm a knock, check. Dis baie moeilik om hulle om vast te stel precies wie is en ja. So, stats sê, ek dit kan verkeerd wees, maar tussen 10 en 15% mense is narciste. So, is nie letterlik elke een wat voorbij jou loop nie, hang ook waar jy is. As jy in die gym is of jy is in keierplek, gaan jy miskien 'n ander type narcist kry as in 'n Bible study group by die huis. Maar ek sou sê, as jy hierdie video gekyk het, en jy het dadelik iemand in jou mind gehad, en alles wat ek noem, tik jy die boksies, 99.9% kans dat daai persoon 'n narcist is. As dit die geval is, ek vir jou twee woorde. Hartloop. Dit was 1.